Hi, goeienaand my medesoldate, nê, wat in die Suid-Afrikaanse Weermag, nê, die SAW diens gedoen het. Daar is ons 'n verskriklike lelike scam om nou te gebeur, nê. Daar is mense wat post op Facebook, TikTok, wat Instagram ook, né? Wat hulle sê, oud soldate, veterane, né? Ons manne wat beklei het, kan nou R5000 se medies kry en dan ook 'n permanente pensioen van R3000 of iets, né? Dit maak nie saak wat die syfers is nie, ouens. Dis 'n scam. Jy moet asseblief nie jou magsnommer, nee, of jou ID-nommer gee vir die mense nie. Dis maar net om te kyk, nê, hoeveel soldate daar is wat nog fiks is en wat kan beklei. Nee, reg, dis 'n scam, mense. Vir die blanke veteraan soldate, nê, daar is nie vir jou geld wat in medies of as 'n weermag pensioen, nê, gaan betaal word nie. Dis 'n liegstorie. Al wat hulle doen met hierdie scam, nê, is hulle wil jou magsnommer hê, jou ID-nommer, dan wil hulle kyk as jy nog kan jy nog beklei. Nee, dis soos hierdie flippin ontwapeningswet van Suid-Afrika wat nou in die gang is, waar jy nie meer 'n vuurwapen mag kry vir selfverdediging nie. Moenie jou magsnommer en jou ID-nommer of enige van jou details, nê, op daai platforms gee nie. Beste van alles is hulle gebruik blanke mense se name. Jy weet, ja, vanmiddag toe sien ek een, toe weet ek hier is 'n scam ou. En die ou se naam is George Ballot. Nee, George Ballot. Nou George Ballot, hy was 'n skollie gewees daar in die 5 ster TV reeks en movies, nee. Ek weet mos nou wie daai dude is ou. Hy is lankal nie meer saam met ons nie. Maar hulle soek my magsnommer en hulle soek my details, so waar bly jy, wat praat jy, wat is jou selfoonnommer, weet wat is jou eie nommer. Nee man, moenie vir die blanke soldaat, né? Ja, ons is nie vergoeding nie, ou. Hierdie ANC, né, worry nie eers oor swart mense nie. So hoekom sal hulle nou vir die veterane van die ou SAW, nê, iets omgee? Ouens, skrik wakker, moenie jou besonderhede daar sit nie. Dit is maar net om te kyk wie is nog daar, wie kan beklei, hoe oud is jy, kan jy nog iets doen, waar het jy diens gedoen, waar kan hulle, hey man, fuck it, ek wil nie te veel praat oor dit nie, maar pas op vir die dinge, pas op, pas op, pas op, dis 'n scam. Jy is 'n blanke soldaat, né, gaan fokol kry, daar is beter kans dat hierdie MK moerskonte en die ANC se fucking konte wil sweet sê, nê, geld sal kry uit die regering uit, nê, omdat hy 'n bom geplant het daar in Kerkstraat in Pretoria in 1983, of dalk daar op Parkstasie in Johannesburg, nê, om onskuldige mense op te blaas, man. Jy gaan nie van hierdie nuwe weermag, nê, iets kry nie, ou. Bro, ons nie skepe nie, ou. Ons nie duikbote nie. Ons is die vloot uit. Ons het nie, bro, ons is veronderstel om 330, nê, vliegtuiens en helikopters te hê, ou. Ek dink al werk 2 of 3 van die vliegtuiens en helikopters. Fokke skrik wakker, moenie jou inligting daar deel nie. Dis 'n scam. Hierdie ouens wat jou inligting soek, ou. Beste van alles, soos ek sê, George Ballot, hulle gebruik wit mense se name, nê, om jou fucking inligting in die hande te kry, ou. Flip en skrik wakker, mense. Skrik wakker. Cheers, nê, lekker aand vir julle.